Goeienaand almal, ons is baie bly julle gaan saam met ons nagmaal gebruik. Daar is 'n skrif in die woord wat baie ateëste baie interessant vind. Ek weet nie of julle kan dink aan watter skrif ek dink nie. Daar is 'n skrif wat baie aandag by hulle uitlok, as ek so kan stel, ons kry die skrif in 1 Korintiërs 15 vers 14. En ek lees hom vir julle. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof. My vriende, oor baie jare, mens kan dalk sê dekades, het baie ateëste hierdie skrif geneem. En party het net gesê, daar is die antwoord. Dis hoekom ons ateëste is. Christus het nie uit die dood uit opgewek. Maar daar was 'n paar van hierdie ateëste wat meer moed en durf gehad het en gesê het, maar ons wil ook ander mense help en ons gaan dit bewys dat Jesus nie uit die dood uit opgestaan het. Hulle kon natuurlik nooit, nie een van hulle kon dit doen nie. Inteendeel, almal van hulle het by die gevolgtrekking gekom dat Jesus definitief uit die dood uit opgestaan het. Nie deur die Bybel alleen te gebruik om dit te bevestig nie, maar werklike geskiedkundige feite wat hulle nagespeur het en uitgevind het wat bewys dat die woord, die Bybel wat ek hier voor my het, die absolute waarheid is en alles wat hierin staan. Nou dit maak 'n mens verskriklik opgewonde, want dit beteken alles wat in hierdie woord staan is die waarheid. Onthou hierdie skrif wat ek nou net gelees het, het gesê as dit nie so was nie, dan was alles te vergeefs, maar nou was dit so. So met ander woorde niks te vergeefs nie en ek wil julle graag 'n volgende skrif lees in 1 Korintiërs is 2 Korintiërs. Ekskuus, ek wil hom net gou soek. 2 Korintiërs 1 vers 20. Want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en in hom amen tot die heerlikheid van God deur ons. Met ander woorde, hierdie skrif vir ons sê vir ons dat al die beloftes wat Jesus ooit gegee het, wat God ooit gegee het, is ja en amen in Christus. En vir daai rede, as ons saam nagmaal gebruik vanaand, dan kan ons weet vir 'n feit. Die skrif wat sê in Jesaja 53 vers 5, dat hy vir ons verbrysel, so dat ons heel kan wees. Dis die waarheid, dis 100% die waarheid vir ons. Ons hoef nooit daaroor te twyfel nie, want Jesus het opgestaan uit die dood. Ander skrif wat praat oor sy bloed is Kolossense 1 vers 13 en 14 wat vir ons sê dat Christus se bloed het ons vrygekoop van sonde en dis die waarheid. So vriende, is vir ons lekker om vanaand terug te dink aan dit wat Jesus gedoen het en ons hoef nooit te wonder was dit ooit so, is dit regtig so, is dit die moeite werd nie. Ons weet dit is, ons weet dis die waarheid. En dan gaan ons saam met my familie hier broodjies breek. En ons gaan terugdink aan Jesus se liggaam wat vir ons gebreek is. Daar in Jesaja 53 vers 5 wat ek nou net genoem het, staan dat sy liggaam is verbrysel, sodat ons liggame kan heel wees. En wat 'n voorreg dat Jesus, as 'n ander skrif in die woord, ek weet nie waar dit staan nie, waar hy sê, Jesus het aarde toe gekom, en hy het geen roof geag nie, om vir ons onregverdige mense die verskriklike prys te betaal. En ons eer hom daarvoor. En dan Kolossense 1 vers 13 wat vir ons sê dat Jesus se bloed het vir ons gevloei sodat ons ware vergifnis vir ons sondes kan kry. En ons dink nou daaraan en ons sê vir hom dankie. Nou Here Jesus, as ons
terugdink aan dit wat U vir ons gedoen het in die kruis. Maar ons weet U het opgestaan en omdat U opgestaan het en het 'n definitiewe feit is wat gebeur het in die bestaan van hierdie wêreld, dan weet ons dat al die beloftes wat U ooit gegee het, is ja en amen, is waar. Dis waar dat U liggaam vir ons gebreek is, sodat ons heel en gesond kan wees. Dit is waar dat U bloed gevloei het en dat U die weg oopgemaak het vir ons vergifnis. En ons wil net vanaand vir U eer en dankie sê daarvoor. Baie dankie, Here. Amen.